Goeiedag allemaal, dit is Theo en dankie dat jy luister na hierdie oordenking. Ons lees in Genesis 4 dat Kain woedend en jaloers was omdat die Here sy broer Abel se offer aangeneem het en sy offer verwerp het. Omdat die Here vir Abel geseën het en hom nie geseën het nie. Genesis 4 vers 5, maar Kain en sy offer het die Here nie aangesien nie. Toe word Kain baie kwaad. Nou die Hebreeus vir hierdie baie kwaad is mehot gara, wat beteken 'n gloeiende woede van jaloesie. En hy gaan verder daar en hy sê, en hy het sy hoof laat hang. Maar afgesien hiervan praat die Here liefdevol met Kain en waarsku hom ook teen sonde. Genesis 4 vers 6 en 7. En die Here sê vir Kain, waarom is jy kwaad? En waarom laat jy jou hoof hang? Is daar nie verheffing as jy goed doen nie? En as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur en sy begeerte is na jou. Maar jy moet daaroor heers. Maar Kain steur hom nie aan die Here se liefde en waarskuwing nie. Weet jy, die Here het hier gepraat met Abel en hy het gepraat met Kain toe hulle hulle offer bring. Het die Here gewys maar as iets reg in jou lewe waarmee jy tevrede is toe hy Abel se offer aanneem, maar Kain se offer het die Here eintlik vir hom deur sy verwerping van sy offer gesê, Kain, daar's iets verkeerd in jou lewe en jy moet dit gaan regstel. Dit was met liefde gewees. Die Here het hom met woede sy offer net gelos nie. En dit het Kain kwaad gemaak. Dit het hom woedend gemaak. En nogtans praat die Here weer met hom met liefde en hy sê dan Genesis 4 vers 6 en 7 vir hom en die Here sê vir Kain, "Waarom is jy kwaad? En waarom laat jy jou hoof hang? Is daar nie verheffing as jy goed doen nie? En as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur en sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers." Maar Kain steur hom geensins aan hierdie liefde uitreik van die Here aan hom nie. Die waarskuwing wat die Here aan hom bring nie. Hy konfronteer sy broer Abel. Hy spreek af om op die veld te moet en dan sien ons daar in Genesis 4 vers 8 en Kain het met sy broer Abel gepraat en toe hulle in die veld was, het Kain teen sy broer Abel opgestaan en hom doodgeslaan. En selfs hierna praat die Here weer met Kain en luister net na die arrogantie van Kain in hierdie gesprek. Genesis 4 vers 9. Toe sê die Here vir Kain, waar is jou broer Abel? En hoor net hoe antwoord Kain die Here. Ek weet nie, is ek my broer se wagter? Nou kom ons gesels môre verder oor hierdie gedeelte. Is ek my broer se wagter? En wat dit eintlik beteken in ons lewe vandag? Maar vandag wil ek vir u sê, as die Here met jou praat oor iets wat verkeerd is in jou lewe, luister na die Here. Die Here praat op verskillende maniere met ons, maar hy praat ook met ons daar deur die Gees wat binne in ons is, wat hy sê, dis die Heilige Gees wat jou oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Moenie dan kwaad wees vir die Here nie. Moenie in arrogantie optree en dinge doen omdat jy self wil regverdig nie. Aanvaar wat die Here vir jou sê, want self wanneer die Here met ons praat, soos hier in Kain, toe hy nie sy offer aanvaar het nie, was dit uit liefde gewees vir Kain. Die Here wou gehaat het, hy moet fokus op die aspek, hoekom is my offer nie aangeneem nie, maar hy het kwaad geword en het sy broer doodgemaak as gevolg daarvan. Nie teenstaande die feit dat die Here ernstig met liefde met hom gepraat het nie. Kom ons luister na die stem van die Heilige Gees wanneer hy met ons praat. Op watter wyse hy ook al met jou praat oor iets wat jy dalk verkeerd gedoen het of dalk besig is om verkeerd te doen en reageer daarop en praat met die Here daaroor en sê, ag Here, praat met my, wys vir my, sê vir my, want ek wil ook soos Abel wees, 'n man wie se offers voor die Here aangeneem word. Here, baie dankie dat U altyd met ons praat uit liefde. Wanneer ons vasdruk teen die bors, o Here, as ons goed gedoen het, maar dat U selfs met liefde met ons praat, wanneer ons iets verkeerd gedoen het. Dankie
dat ons u kinders kan wees. En ek bid nou, dat u ons 'n gehoorsame oor sal gee, 'n opmerksame gees sal gee, o Here, om in tye wanneer u met ons ernstig praat oor iets wat verkeerd is, dat ons sal praat met u daaroor, dat ons u sal vra, Here, praat met my, sê vir my wat is verkeerd. Ek dank u daarvoor, Here, dat u altyd, altyd daar is, om ons verhouding met u te herstel, want as u wat gesê het, nader tot my, en ek sal tot jou nader. Dankie daarvoor, in die kosbare naam van Jesus, en ons eer u vir die goedheid, die guns en genade. Dankie Here, Amen.